Nou gaan ons verder praat oor die reuk van die dood. Maar nou gaan julle sien waar Paulus nou werklik inkom. En hier gaan ek spesifiek praat oor die wet. 2 Korintiërs 3 vanaf vers 7. En as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer in heerlikheid, nou let wel, en omkring hierdie woord was, verlede tyd, in heerlikheid was, sodat omkring die volgende 3 woorde, die kinders van Israel, nie die oë kon vestig op die aangesig van Moses nie, vanweë die heerlikheid van sy aangesig wat moes vergaan, omkring daai woorde, moes vergaan. Kom stop vir 'n oomblik hier, so julle ken nou al vir my teen hierdie tyd, as ek 'n ding sien, dan moet ek stop en eers op hom uitwy. Paulus praat, hy sê vers 6, want wat ons ook bekwaam gemaak het as dienaars van 'n nuwe testament, nie van die letter nie, maar van die gees, want die letter maak dood, maar die gees maak lewend. So wat Paulus uit die staanspoor hier vir jou sê, hy sê hierdie wet is die letter van die dood. Daar is geen lewe in die wet nie. So met ander woorde, hierdie reuk van die dood tot die dood, soos Paulus dit proklameer, is dus dan ook die reuk van die wet wat dood is. Die reuk van die dood tot die dood is die lewe van Christus, wat hierdie mag van die dood van die wet oorwin het en oorweldig het en vernietig het. Ons gaan later daarby uitkom. So wat sê hy? Hierdie bediening van die wet is die dood, met letters op klippe gegraveer, dat dit in heerlikheid was, sodat die kinders van Israel hulle oë nie kon vestig op die heerlikheid van Moses se aangesig wat moes vergaan. God sê 'n interessante ding hier, so hy sê, hy het altyd bepaal in sy wonderlike raadsplan dat die wet en Moses moes vergaan. Hoekom dink jy het God vir Moses begrawe, dat niemand weet waar Moses is nie, sodat mense die Moses kon opgrawe, en soos Mohammed se baarde, en Mohammed se toonnaels, en sy vingernaels, en sy snorbaarde, en ek weet nie wat se hare, alles wat hulle hou, en die Rooms-Katolieke se relics wat hulle het, en daai tipe goeters, jy weet, en die saints wat hulle het, die heiliges wat hulle het, en die hindoes wat hulle beelde het, en al daai tipe goeters, en die mormone wat hulle boek van Mormon het, en Jehovah getuie wat die Watchtower het, en daai tipe goeters, uit Moses begrawe, sodat daar nie van Moses se ophef gemaak sou word nie, want die heerlikheid van Christus was in elk geval beter as Moses. Maar nou sê Paulus hier 'n baie interessante ding, daai 2 woordjies. Hy sê, wat tog moes vergaan. Hierdie woord, hierdie letter van die dood, hierdie wet, het God bepaal wat moes vergaan. Daai wet het vergaan met die opstanding van Jesus Christus. Daar is nie meer 'n wet waar volgens jy kan leef nie, want die Bybel sê, waar daar nie meer 'n wet is nie, is daar meer 'n verantwoording vir sonde nie, want die wet is weggeneem, en die verantwoording van sonde lê nou by jou, of jy die bloed van Jesus toelaat om die sonde te reinig, en vir Christus is jou lewe aanneem, dat jy deur sy lewe gered kan word, dis al wat van jou verwag word. Om in Christus Jesus te glo en hom te bely as Here en Verlosser en Saligmaker, en nie in die wet in te gaan nie. Kan jy dit sien? Dat hierdie letter van die dood moes vergaan. God het nooit bepaal dat daardie wet moet aanhou voortbestaan na die opstanding van Christus, en nadat hy ons nie in Israel, nie in die wet, nie in Jesus van Nasaret geblaas het, maar ons binne in
hom verborge het in sy goddelike triniteit in die persoon van Christus, deur die kennis en die openbaring van God die Heilige Gees. Luister wat sê Paulus. En as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer in heerlikheid was, sodat die kinders van Israel nie die oë kon vestig op die aangesig van Moses nie, vanweë die heerlikheid van sy aangesig wat tog moes vergaan, hoeveel te meer sal die bediening van die Gees dan nie in heerlikheid wees nie. Hier sê Paulus sommer dat die bediening van die Gees, Christus Jesus, elke keer as daar 'n definitiewe artikel voor 'n woord van die Gees is, verwys dit na die lewe van Christus. Hy sê, hoeveel te meer sal die bediening van die Gees dan nie in heerlikheid wees nie. Kan jy sien dat hierdie Christus se bediening is hemelse dinge, nie aardse dinge nie. Hy bedien die hemelse dinge. Hy bedien die goddelikheid van die hemel aan die mense deur die openbaring van God, die Heilige Gees. Hy's 'n bedienaar van hemelse dinge, nie die bedienaar van aardse dinge nie. Hy's nie meer die bedienaar van tekens en wonderwerke, profete en die wet nie. Hy's 'n bedienaar van die lewe van God. En al wat die Gees bedien, is die heerlikheid van Christus, nie die heerlikheid van die wet nie. As ons kyk na wat die Bybel vir ons hierso sê in 1 Johannes, in Johannes, daar in die boek van Johannes, ons kyk sommer hierso, wat is nou al hierdie heerlikhede waarvan daar gepraat word? Hy sê, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal hy kom na julle stuur, en as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie. Maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle gee. Hy sê die trooster sal net van Christus kom. Johannes 15 vers 26. Maar as die trooster gekom het, wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. Dan sê Jesus hierso, hy sê, Vader, dat hulle almal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u, en dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Kyk nou wat sê Jesus. En ek het hulle die heerlikheid gegee, wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons is. Nou ja, toe, I rest my case. Hier sê Jesus, hy die heerlikheid van God wat hy gehad het vir ons gegee, dat ons met God en met hom een kan wees. Wat sê 1 Johannes? Ons gemeenskap is met die Vader en met die Seun. Die heerlikheid wat Christus vir ons gegee het, is God se heerlikheid aan ons, wat ons in die binnekring van die Triniteit ingebring het. Kyk wat sê Jesus hierso, Johannes 17 vers 2. Vers 1, dit het Jesus gespreek, en hy het sy oë na die hemel opgehef, en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik u Seun, sodat u Seun u ook kan verheerlik. Hoor jy? Vader, verheerlik u Seun, sodat hy u ook kan verheerlik. Want dieselfde heerlikheid wat u vir my gegee het, het ek vir hulle gegee. Wat sê Paulus? Wat is die hoop op heerlikheid? Kolossense 1:27, Christus in jou, die hoop op heerlikheid. So hierdie heerlikheid van Christus oortref alles van Moses, alles van die wet. Wat ek nou letterlik vir jou sê, jy wat nou na my luister, wat daar sit en kyk na my, as jou kerk jou nog hou onder die wet, en as jou kerk nog elke Sondag die wet van die Here vir jou voorlees, trap uit daai kerk uit.
Want wat sê die Bybel vir ons in Hebreërs? In die wet is daar altyd 'n herinnering van die sonde. Daar is nooit 'n oorgawe en 'n vergewing en 'n uitbreiding en 'n breek van die sonde nie. Hy sê die bloed van Jesus het 'n eenmalige en ewige verlossing teweeggebring. Die wet het niks meer daartoe doen. Die wet was die skaduwee, nie die realiteit nie. Christus is die realiteit, nie die wet nie. Die wet is 'n skaduwee. Selfs Hebreërs verklaar dat Jesus is groter en magtiger as Moses. Maar wat doen die kerk? Die kerk wil jou in Moses hou. Die kerk wil jou in die wet hou. Hy wil jou in die wet van tiendes en offergawe wat in elk geval nie vir ons bedoel is nie. So as jy in 'n kerk is wat jou nog herinner aan die wet en elke Sondag vir jou bring na die wet, dat jy op die grond van die wet jou sondes moet bely, dan sê ek vir jou, gaan uit die kerk uit. Jy bely jou sondes van die vlees wat jy gedoen het op grond van die bloed van Jesus, en in elk geval as jy nie bewus is van sonde nie, moenie gaan sonde uitkrap waar jy nie nodig het om te gaan krap nie, want die bloed van Jesus, 1 Johannes 1 vers 7, reinig ons voortdurend. Maar as jy definitief bewus word van 'n sonde, bely dit voor die Here, maar nie op grond van 'n wet nie, want dit is die letter van die dood. Die wet is die letter van die dood. Die wet het 'n heerlikheid gehad, maar wat nie meer is nie. 'n Heerlikheid wat moes vergaan, soos Moses moes vergaan. Hoeveel te meer sal die bediening van die Gees dan nie in heerlikheid wees nie? Wat sê die Here hier? Hy sê, Here, Vader, my God, die heerlikheid wat U vir my gegee het, ek aan hulle gegee, en die Heilige Gees gaan hulle lei in daai volle waarheid. Jy sien, die Heilige Gees lei jou in die heerlikheid van Christus, die kennis van die heerlikheid van Christus, nie die wet, Jesus van Nasaret, die profete en Josua en rigters en Rut en Samuel en Esegiel en Obadja en Sefanja en Haggai en Amos en Daniel en daai mense nie, Jesaja, Jeremia, klaagliedere, psalms, spreuke, Genesis, Exodus, Levitikus, Deuteronomium, Josua, rigters, Rut, noem dit op. God praat nie met jou daarin nie. Hy sê in Hebreërs, hy het in die verlede deur die profete en die vaders gespreek. Vaders spreek nie eers met ons in die kerk, vaders nie. Hulle is dood, hulle is vergeet, hulle is weg, hulle is stof, hulle bestaan nie meer nie. Hy praat met ons, sê in die woord, slegs binne sy seun. Christus is die sentrale punt. Moses se heerlikheid moes vergaan. Die Heilige Gees verheerlik Christus in jou. Hy verheerlik nie Christus plus nie. Hy verheerlik nie Christus plus werke nie. Hy verheerlik nie Christus plus wonderwerke nie. Hy verheerlik nie Christus en Jesus van Nasaret nie. Hy verheerlik nie Christus en die profete nie. Hy verheerlik nie Christus en die wet nie. Hy verheerlik nie Christus en ek en my vlees nie. Hy verheerlik Christus en Christus alleen. Dis al wat hy verheerlik. Hy praat nie oor Christus en die wet nie. Hy praat nie oor Christus en Jesus van Nasaret. Hy praat nie oor Christus en die profete nie. Hy praat nie oor Christus en die wet nie. Hy praat nie oor Christus en Adam nie. Al wat hy sê dat Adam is die eerste een wat vernietig is en Christus is die tweede Adam. Die Heilige Gees spreek net van Christus. Luister wat sê Paulus. Want as die bediening wat veroordeel heerlikheid was, veel meer is die bediening wat regverdig maak oorvloedig in heerlikheid. Jy sien, is die lering van Christus, is die lewe van Christus, dit is die heerlikheid van Christus, wat meer oorvloedig is. Daar is nie 'n groter oorvloedigheid, jy kan nie en jy mag nie. Christus, Jesus, die lewende God in jou, in wie die volheid van die Godheid is, en deur wie jy in die binnekring van die Triniteit geplaas is, mag jy nie vermeng met die wet en die profete nie. Wie jy, hierdie reuk van die dood tot die dood, was ook God se reuk in Christus vir die dood van die wet. Deur wat Christus gedoen het in opdrag van God, het hy God die Vader bevry van die wet. Kyk wat noem hy dit hierso, die bediening wat veroordeel. Jy sien, God is vrygemaak en verlos van die bediening wat veroordeel, omdat Jesus klaar die oordeel gedra het vir ons op Golgotha, en ons klaar in Christus Jesus ons straf ontvang het vir ons sonde.
Die heerlikheid van God is veel meer as die wet. Hoor wat sê Paulus? Want die bediening wat veroordeel, wat heerlikheid was, veel meer is die bediening wat regverdig maak, oorvloedigliker of oorvloedig in heerlikheid. Dis nie meer, jy word nie regverdig deur die wet nie, jy word nie regverdig deur die werke nie, jy word nie regverdig deur tekens en wonderwerke nie, jy word nie regverdig deur jou eie meriete en werke nie, jy word nie regverdig deur Jesus se leringe as Jesus van Nasaret nie. Jy word geregverdig in die bloed en in die lewe van Christus Jesus. Hy is jou heiligmaking, regverdiging, redding en wysheid. 1 Korintiërs 1:30. Ons is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Luister net hierso. Hy sê so, die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. 3 vers 17. God is vry van die wet. God is vry van die bediening van die veroordeel. God is vry, daar is vryheid, daar is redding, daar is regverdiging in Jesus. Hy sê, terwyl ons almal dan met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, doen ons dit deur Christus Jesus. Ons bekyk die heerlikheid van God deur Christus Jesus, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van wie? Van God en Christus. Van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Sien jy, hier sê Paulus duidelik, word jy in Christus Jesus deur die Heilige Gees en die kennis en die insettinge van die Heilige Gees van heerlikheid tot heerlikheid in dieselfde gedaante as Jesus Christus verander, sê hy in Romeine 8 vers 28 tot 30, sê dat die Heilige Gees vorm ons na die beeld van die Seun van God. As jou kerk jou nog in die wet hou, as jou kerk nog die wet vir jou lees, as die kerk jou nog onder die mag en die sweye van die wet hou, die wet, die digmeester is vernietig in Christus. Paulus sê, die wet en sy oortredinge, die wet en sy vereistes is gekruisig aan Golgotha. Hoeveel keer gaan jy nog as 'n Christen terug na 'n tradisionele kerk wat jy onder die wet gaan hou? Het steed om in Christus in te kom, en magtig man word wakker. Sien wie hierdie Christus is, luister wat sê Paulus. Want wat verheerlik was, hy praat van die wet, wat verheerlik was, is ook in hierdie geval nie verheerlik nie, vanweë die alles oortreffende heerlikheid. Daar is geen heerlikheid van die wet wat enigstens met God, Christus en die Heilige Gees sy heerlikheid kan vergelyk nie. Daai heerlikheid waar jy Jehovah Roots Movement in die wetten gaan, jy wat sê jy's 'n Israeliet, jy's nie 'n Israeliet, jy help vir jouself lieg man, jy's 'n sondaar. Jesus oortref alles met heerlikheid. Die wet kan glad nie met Jesus vergelyk nie. Die wet, sê hy hierso, in hierdie geval is nie verheerlik nie. Soos iets nie verheerlik is, dan is hy vervloek. Wat sê Paulus? Vervloek is elkeen wat aan 'n kruis hang, en Jesus het klaar die vloek vir ons gedra. Hy sê, en as jy enige ander evangelie verkondig as ek verkondig het, is dit 'n vervloekte evangelie. Met ander woorde, die wet en die lering van die evangelie van die wet is 'n valse lering. Want as wat moes vergaan met heerlikheid was, veel meer is dit wat moet bly in heerlikheid. There you've got it. Dit moes vergaan. Die wet moes vergaan. Want as wat moes vergaan met heerlikheid was, die wet was heerlik geweest, maar hy het gegaan. Hy moes vergaan. Hy sê veel meer, is hy wat moet bly in heerlikheid. Hoor wat ek vir jou sê, geliefde. Trap uit jou kerk uit, wat nog die wet aan jou voorhou. Kom sluit aan by ons groep, Christ Life Fellowship, dat ons jou in die volle waarheid van Christus in jou kan lei.
Word deur Christus Jesus en spreek in Christus Jesus die reuk van die dood tot die dood en die reuk van die lewe tot die lewe. Breek weg van die boom van kennis van goed en van kwaad en kom leer uit Christus uit. Kom leer Christus uit die Heilige Gees. Kom leer nie die wet uit die boom van goed en van kwaad nie. Die boom van kennis van goed en van kwaad nie. Kom leer van die boom van die lewe, Christus Jesus. En laat hy vir jou in die werking van die Heilige Gees bring in die volle waarheid waarin jy moet wees. Ek wou nou eintlik al lank afgesluit het, maar ek is nou so op 'n tangent hierso, mense. Ek wil net vir julle dit lees. Hy sê om heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus, tot ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger heen en weer gedryf word, deur elke wind van leering, deur die bedriegery van die mense, deur die sleeheid en lustigheid tot dwaling te bring, maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. Efesiërs 4 vers 12 tot 14. Kom sluit aan by ons groep. As jy in die strand is, somers dit wees, kom sluit aan by ons groep, dat ons jou kan bring in die waarheid van Christus in. Dis tyd dat ons kom in die waarheid van Christus en die wet plaas waar hy moet wees. Dat ons kom in die verbond van Christus in. Wat is die verbond van Christus? Omdat hy lewe, sal ek lewe. Dis 'n verbond wat hy met ons gesluit het. Soos God lewe in homself het hy ook aan die Seun die reg gegee om lewe in homself te wees. En hy wat die Seun het, het die lewe, want die Seun is die lewe. Nou ja, ek het klaar geskel. Nou tot ons nou weer ontmoet. Geniet hierdie reeks, hoorie, luister hom, stuur aan asseblief man, dat ander mense ook die waarheid kan hoor. Want onthou, jy en ek is 'n brief geskryf, nie met ink nie, maar deur die Gees van die Here, 'n brief in opregtheid, uit God uit, in God se teenwoordigheid, wat spreek in Christus. En hierdie Christus wat in jou is en wat in my is, die lewende, die opgestaande Christus, dit is die Christus wat Paulus proklameer, Christus wat jy moet proklameer. Nie 'n wettiese, adamatiese, Jesus van Nasarener tipe Jesus nie, maar Christus, die lewende God. Tot ons gesels weer. Totsiens.